In Doksery glo ons daarin om hande te vat met die skole in ons omgewing, sodat ons 'n impak kan maak in die lewens van die volgende generasie City Changers. So Doksery het 'n proses naamlik Tree Transforming Educational Environment wat ons implementeer in ons skole en wat skolewerkers bemagtig om te funksioneer met 'n gesindheid wat hoofde, personeel en leerders ondersteun om 'n gesonde en lewegewende omgewing te skep. In die afgelope jaar was al skolewerkers betrokke by Hoërskoolpunt, Hoërskool Oud-Tenekwa as ook Laerskool Oud-Tenekwa en in 2024 plaas ons ook 'n skolewerker in Laerskool Hartenbosch. Skolewerkers help personeellede met ondersteuning as ook deur leerders te bedien, te ondersteun en na hulle te luister. Verder skep hulle ook geleenthede van waardering vir personeellede. Dit is ook vir ons belangrik om inspraak te lewer in die lewens van leerders wat gekies word vir die leerlingraad. Daarom bied ons opleiding aan om hulle te bemagtig om 'n verskil te maak in hulle skole. Ek is Susan van der Walt, ek is onderwyseres hier by Hoërskool Oud-Tenekwa. Ek wil ietsie sê oor ons jeugwerkers. Dit is heerlik om die jong mense hier by ons op die perseel te hê. Dit is lekker dat hulle tussen ons kinders rondbeweeg. Dit is rolmodelle waarmee die leerders kan assosieer. Hulle kan met hulle gaan gesels as daar iets is wat hulle pla. Leerders het nie altyd die vrymoedigheid om met die onderwysers te gaan gesels nie. Hulle dink daar is te groot afstand, maar die jeugwerkers kan hulle dan daar help. Ook van hulle geestelik help. Is ook heerlik dat hulle betrokke is by ons jeugweek. Ons het 'n groot groei gesien na ons jeugweek. Soggens is daar 'n gebedsgeleentheid en die kring van leerders wat saam bid word net al hoe groter en groter. En ek dink ons is regtig besig om hier groei te sien. Baie dankie vir jou bydrae en jou vennootskap in hierdie droom. 'n Droom om te sien hoe hierdie omgewing verander omdat God regeer. Jy word ook uitgenooi indien jy nog nie 'n finansiële vennoot is nie om een te word sodat ons saam hande kan vat en meer impak kan hê in die tuinroete.